Namens die ministerie wil ek graag al die werknemers van die Departement van Korrektiewe Dienste, sowel as al die vriende van Korrektiewe Dienste, 'n baie geseënde Kersfees toewens. Dit is 'n tydperk wat jy saam met jou geliefdes deurbring. En ek sê met jou geliefdes, want die boodskap van Kersfees is liefde. Van ons Hemelse Vader wat ons as sondaars so liefhet dat hy sy seun vir ons aarde toe gestuur het om gekruisig te word vir my en jou sondes. En daarom kan ons dan ook 'n verjaarsdag daarvan vier by sy geboorte, om te weet dat ons verlos kan word van ons sondes. En daarom hoop ek dat u ook 'n goeie rustyd sal hê. Vir almal wat hard gewerk het in hierdie jaar wat verby is, rus goed, want 2026 gaan groter eise stel. Maar ek weet en ek is trots op al ons werknemers wat dan meer met krag en energie sal terugkom en ons hard sal werk om te verseker dat die Departement van Korrektiewe Dienste die mense van Suid-Afrika sal beskerm in terme van oortreders en dat dit die departement sal word in die regering van nasionale eenheid.